Nou ja, daar kom die reën. Lekker. Dit is dan vandag 18 Oktober en ek het bietjie afgewyk van ons lesings in die week en ons lesings opskrif is, en daar sal sekerlik meer as een lesing wees want dit is 'n groot onderwerp en die onderwerp is: wie was Gam, die in aanhalingstekens seun van Noag? Ons het groot geword in die kerk dat Sem, Gam en Jafet, die drie seuns, ook die drie groepe nasies of volkere begin het op aarde. Sem was die wit mense, Jafet was die bruin mense en Gam was die swart mense. Dis hoe ek dit in die kerk nog in sonnaarskool gehoor het en katekisasie ook. Maar hierdie benadering hou nie water nie. En die rede hoekom dit nie water hou nie, is dat Noag, wat gekies is deur Vader uit al die mense op die aarde, was nog net hy en sy familie rassuiwer en raseg. Dit is die woordjie tamim in Hebreëus, word etlike kere gebruik in die konteks van Noag wanneer hy beskryf word. En Noag se hoofopdrag was om rassuiwer diere op die ark te bring. Een van elke paar onrein diere, dit is nou soos wilde diere en diere wat jy nie kan eet nie, en 7 pare makdiere. Dit is logies hoekom 7 pare, want die makdiere moes gebruik word na die vloed om weer 'n boerdery aan die gang te kry. En daar was 3 gesinne gewees, so met net 2 paartjies gaan dit nou bietjie lank gevat het voor elkeen weer 'n kudde het om te melk, hoenders om eiers te lê vir hulle en al die ander dinge. So dit maak sin. Nou is ons in die afgelope week is ek aangevat oor 'n stelling wat ek in een van my lesings gemaak het oor Gam, oor waar hy vandaan kom. En daarom het ek besluit dat ons mag nie twyfel hê en ons mag nie dinge sê wat ons nie kan bewys nie. En daarom, as ek so 'n stelling gemaak het, wil ek graag dit bewys. Maar hierdie stelling van wie is die seun Gam is nie 'n kort, sommer net hoorie lees daai versie en dis verby nie. Jy moet redelik ernstige studie doen in die skrif, veral in die boek van herinnering wat nou ekstra boeke het wat verlore was, en dan moet jy ook in die nuwe Openbaring wat ons nou die voorreg het om al oor die 20 jaar in ons besit te hê, daardie inligting ook te gebruik. En met die wetenskap van die ooreenstemminge, Joshua noem dit in die nuwe Openbaring, kan ons dan afleidings maak wat dan vir ons redelik vaste bewyse kan gee. Ons moet nou nie vergeet nie, ons is met boeke besig. Die boek van Henog is sekerlik 5500 jaar oud. Die boeke van Moses is 3500 jaar oud. En al die goed is nie gefotostateer nie. Die goed is oorgeskryf deur mense. En partykeer het die mense nie altyd 'n opregte liefde vir Vader in hulle harte gehad. Veral definitief nie nadat Yeshua se leer verdraai geraak het. Toe is dit ook nog oorgeskryf. Die drukperse het maar eers hier in die 1400-1500s tot stand gekom. Nou vir elke persoon is daar is vir ons 'n spreekwoord in Afrikaans. 'n Goeie begrip het 'n halwe woord nodig. Maar die omgekeerde van daardie spreekwoord is ook waar. En dit is dat 'n halwe begryper het 'n goeie woord nodig. En aangesien ons nou te doen het met halwe begrypers, wil ek baie graag moeite doen om 'n goeie woord te bring. En ek kan geen goeie woord bring as uit die skrif nie, as uit die nuwe Openbaring nie, want ek beskou die geïnspireerde woord van God deur die Gees wat hy beloof het aan die einde van die tye na ons toe sal kom, as gelykstaande
met die Bybel indien nie hoor nie. Hoekom sê ek hoor? Omdat die woorde wat ons vandag gaan lees, wat deur die nuwe openbaring geopenbaar is deur Yeshua self aan 'n profeet gedikteer. Dit het nie deur baie vertalingsprosesse gekom van mense nie. Dit is direk, suiwer, reguit op die man af. En daarom kan 'n mens dit, as jy 'n stryd het, dan kan jy dit hoër gesag gee. En so is dit dan ook met die verhaal om te ondersoek waar Gam vandaan kom, is dat ons sekere wetenskaplike wat sê my hier, ooreenstemminge moet laat werk om by 'n punt uit te kom. En ek gaan dit vir julle so duidelik moontlik in die volgende wiskundige vergelyking waarmee ek in my lewe te doen gehad het, omdat ek 'n wiskundige agtergrond het. En dit is wat sê, as A gelyk is aan B en B gelyk is aan C, dan is A ook gelyk aan C. En dit doen jy deur die ooreenstemmings. As dit so is en dit so is, kan dit nie so, kan iets anders nie daar wees nie, dan moet dit so wees. En ons het die reg om dit te doen, mits jou afleidings wat jy maak, berus op goeie aannames, op waarheidsaannames, mag ons aannames maak. Dit is hoekom Vader nie die hele, alles wat gebeur het, vir ons op ons afgegooi het nie. Hy gee dit in stukke, dele, verborgenhede, gelykenisse, geheimenisse, dan hou dit ons as mens besig met ondersoek. Maar as hy alles vir ons sou gegee het, sou dit tog baie vervelig gewees het. Ek vir een het 'n ondersoekende gees, ek ondersoek alles, en almal van ons behoort dit te hê. En dit maak die lewe so interessant wanneer ons met die geestelike te doen het, wat natuurlik nie in die kerke gebeur nie, want jy mag hulle nie teëgaan nie. Jy mag hulle ook nie vra wat hulle nie kan antwoord nie. Dan roep hulle jou in, hulle plaas jou onder die kerklike tug. En tydkerke sluit sommer vir jou die poorte van die koninkryk ook toe. Dit het ek al baie mense my kom sê. So ons gaan moet ondersoek, ons sal moet afleidings maak, en ons sal daarby dan by 'n besluit moet kom. Dit is net 'n inleiding vir hierdie woorde wat ons gaan lees. So kom ons begin, die herkoms van Gam. Oor die herkoms van Gam is al baie bespiegel, en die algemene afleiding van die gewone kerkganger is dat Sem die vader van die wit ras was, Jafet die van die gekleerdes, en Gam die vader van die swart ras. As al drie egte ware seuns van 'n blanke Noag, ons weet Noag was 'n Adamiet, en as al drie seuns van 'n blanke Noag was, en sy blanke vrou, hoe is dit moontlik? Daar bestaan egter nog ander vrae oor hierdie familie, naamlik die volgende. Wat het Gam aan Noag gedoen toe hy dronk was? Onthou, Noag sê, wat Gam my aangedoen het. En ons het in die Bybel gelees, hy het net gesien dat hy naak was. Maar hy sê, hy het hom iets aangedoen, nie net iets gesien nie. Maar met die nuwe inligting vanuit die nuwe openbaring, is dit noodsaaklik om weer na alles rondom hierdie familie te gaan bekyk. Dit is dus ons oogmerk om, vanuit die skrifte en die nuwe openbaring, antwoorde te verskaf oor die saak. Hoekom is dit dan so belangrik? Dit is dan so lang terug gebeur. Onthou, daar sal weer wees soos in die dae van Noag, het Yeshua vir ons gesê, sal die eindtyd kenmerk. Dit is belangrik omdat hierdie daad die hele postvloedse nuwe volksplanting beïnvloed het. Toe Kanaan vervloek is, was sy nageslag tot in ewigheid vervloek. Kanaan was 'n kind van Gam. Nou lees ons, Genesis 9 vers 25 sê hy, vervloek is Kanaan, 'n knegt van die knegte moet hy wees vir sy broers.
Verder het hy gesê, geseënd is Jahwe die Elohei van Sem, maar Canaan moet sy diensknegt wees. Dis die woorde van Noag. Canaan was die seun van Gam. Wie was Gam? Die skrif sê hy was een van die 3 seuns van Noag. En dan haal ek aan Genesis 6 vers 10. En Noag het 3 seuns gehad, Sem, Gam en Jafet. As ons die skrif nagaan, sal sien ons dat Gam die vader was van die swart nasies. Sy oudste seun se naam is Kus, of Kush, of 'n ander naam is Ethiopië, wat swart in Hebreeus beteken. En dit is algemeen bekend dat die land van Kush in Afrika was, of die land van Ethiopië. Blaai net om, hy's 'n bietjie dof hierdie kaart, maar op die WhatsApp sal julle mooi sien, hy's gekleur. Daar links so aan die horing links, dan staan daar ook Ethiopië extension. Dan regs, hierso na omtrent by Tanzanië, staan Ethiopië. So die hele Afrika hier, suid van Egipte, is Ethiopië beskryf. En dan onder is, waar ons is Kaffraria. Kaffraria kan jy baie maklik ook sien as Kaffraria. Waar die woord kafir slegs heiden beteken in die oorspronklike Arabiese taal. So dit was die land van die heidene, die land van die Khoisan, die land van die Hottentot, die Bushman, die klikklakkers. Joshua beskryf dit in die Nuwe Openbaring, dis waar hulle gebly het. Toe was dit dan die noord rasse, swart rasse wat van hierdie groot Ethiopiese streek afgetrek het na die suide toe. En volgens Joshua ook nog lyne ingekom het van Madagaskar af. Maar dit is nou nie die punt nie. Die Hebreëse Woordeboek sê, nommer 3568 in die Strongs, Cush or Ethiopia, the name of a son of Ham, of his territory also, and Israel Cush Ethiopia. Dan nog 'n 3569 is 'n ander vorm van die woord, beteken Kushite of nageslag, Cush Ethiopia. In die skrif staan daar, kan 'n Kusiet sy velkleur verander of 'n luiperd sy kolle. Dan kom hierdie woord Kushite of swarte kom daar voor. En ons weet dan verder, ons gaan net aan lees ons hierso, omdat name in die ou tyd direk verwys het na die persoonlikheid en aard en doel van 'n persoon, kan ons hieruit aflei dat Cush swart genoem is omdat hy swart was. Is toch logies? Logika sê dit dat as hy swart was, moes sy pa en ma ook swart gewees het. As hy net 'n swart pa of 'n swart ma gehad het, sou hy kleerling gewees het. Dis toch logies, die wette van voortplanting is nog nooit vernietig nie. Nog 'n bewys dat die Kusiete swart was die verhaal van Moses wat 40 jaar oor Cush regeer het, en die vorige koning het vir hom 'n swart vrou gegee, maar Moses het haar nooit genader nie. Ag, ekskuus, ek het hier die bron, die boek van die opregte, ek kan nou nie die hoofstuk, ek dink is hoofstuk 74, vers 31. Hulle het die koninklike kroon op sy Moses se hoof geplaas, en hulle het aan hom as vrou gegee, Adonia, die Kusitiese koningin, die vrou van Tikaneus. Hy het gevlug vir die farao omdat hy 'n man vermoor het, en hy het Suid-Afrika ingevlug. En hy het nie 'n keuse gehad nie, hy het toe geveg saam met hierdie ouens teen die vyand, en hy het so goed geveg, omdat hy 'n formidable vegter was, Moses, dat die koning hom sommer nou daar generaalskap aangebied het, en sommer 'n vrou gegee. Dit is hulle gewoonte. Moses het Jahwe die Elohei, of God van sy vaders, gevrees, sodat hy nie by haar ingegaan het nie. Ook het hy sy oë nooit op haar gerig nie. Want Moses het onthou
hoe dat Abraham sy diensknegt Eliezer laat sweer het deur te sê, jy sal nie 'n vrou van die dogters van Kanaan vir my seun Isak neem nie. Ook wat Isak gedoen het toe Jakob gevlug het vir sy broer, toe hy hom beveel het en gesê het, jy sal nie 'n vrou neem van die dogters van Kanaan nie, ook nie 'n verbond met enige van die kinders van Gam sluit nie. Dit was Isak se woorde aan Jakob, wat natuurlik nog steeds terugkom en terugtrek tot by Noag. Want moenie 'n fout maak nie, Isak het vir 'n lang tyd na die vloed by Noag gaan bly om opleiding te kry. Hy was nie oningelig oor die verbonde en die wette van die ewige Vader nie. Want Jahwe ons Elohei het Gam, die seun van Noag, en sy kinders en al sy saad, as slawe aan die kinders van Sem en die kinders van Jafet, en aan hulle saad na hulle as slawe gegee vir ewig. Nou ja, dit sal nou nie baie goed afgaan met die Amerikaanse negers, wat so slawe behep is, wat hulle nou nog almal aankla wat wit is oor hulle slaverny nie, maar hier staan dit, Vader het dit vir Sem se nageslag en Jafet se nageslag gegee, dat hulle moet dien. Nou, kom ons gaan nie in op daai punt nie, want dit is nie die punt nie. Die punt is, waar kom Gam vandaan? Noag was egter suiwer blank, 'n suiwer nakomeling van Adam, wat weer op sy beurt Adam of eerste blosende beteken. Dit is werklik die betekenis van die woord Adam. A is eerste en Dam is blosende. En ons het daar die nommer 120 wat afgelei word van die oorspronklike stamwoord 119, Adam means ruddy, a human being, an individual of the species, mankind. En dit is werklik wat Adam beteken. En daarom kan ons met reg sê dat ons ook Adamiete is. Dat ons deel van die menseras is so. Maar die menseras is baie meer uitgebrei as Adamiet. Adamiet beteken om te kan bloos. Dit is hoekom Dawid gehaat was deur Goliat, omdat hy rooi van aangesig was en hy het rooi hare gehad, maar hy was 'n blosende. En Goliat was deel van die gevalle engele se nageslag op aarde, die Nephilim of die reuse. Omdat Noag 'n uitverkorene was, kom ons lees net Genesis 6 vers 9 in die boek van Herinnering. Dit is die genelyn van Noag. Noag was 'n regverdige en 'n ras-egte man. Die Hebreëse woord tamim wat afgelei is van die woord yalat wat beteken opreg in sy genelyn. Direk verwys dit hier na sy ras-egtheid. Onder sy tydgenote. Noag het met Elohim gewandel en dit was werklik so, Vader het met hom gepraat. Omdat Noag 'n uitverkorene was, is dit weer eens logies dat sy vrou ook blank moes wees of ras-eg. Anders sou Noag nie in Elohim se guns gewees het. Dis tog mos logies. Hy het Eva uit Adam gehaal. En dit is toe Adam sê, hier is nou uiteindelik been van my gebeente, vlees van my vlees, soort van my soort, ras van my ras, voeg ek daarby. En so moes dit bly. En die groot sonde van Kain en sy nageslag was, dat hulle wegbeweeg het, onthou Kain het met sy suster getroud, Abel het ook, en Sem het ook. Sem. Dit was toegelaat omdat hulle ras suiwer was en daar nie ander mense op aarde was van hulle soort nie. Daar was wel pre-Adamiese half dier, half mens skepsele wat ook deurgekom het, maar van hulle soort was daar nie ander nie en hulle moes van hulle eie soort vat. En daarom het Kain met sy vrou en toe al 'n paar kinders, toe trek hulle weg na die laagte toe, na die moord op Abel. En daar het hulle voortgeplant
Onthou hierdie mense het baie oud geword, so hulle kon baie kinders kry, en het hulle daar met ander groeperings ook te doen gekry, soos die pre-Adamiete, en ook later aan Genesis 6, toe die engele, die gevalle engele, vlees aangeneem het, en met die vrouens gemeenskap gehad het, en daar van hierdie slangsaad, ander gebroedsel op aarde toe ontstaan het, en hierdie hele lot het na omtrent vir meer as 1000 jaar, het hulle vermeng, geblei, heidens verworwe geraak, en al daai goed kan jy kry in die 3 boeke wat ons nou het, van huishouding van Elohim. Het word nogal baie mooi beskryf, wat hulle als aangevang het daar. Ons gaan verder. Lees weer daai vers, Genesis 6 vers 8. Maar Noag het guns gevind in die oë van Jahwe. Mag ons ook guns in sy oë vind. Omdat die skrifte in raaisels en gelykenisse gegee word, beteken dit dat ons sal moet gaan soek vir 'n antwoord. Onthou, geloof kan slegs ware geloof wees, as dit op die waarheid gebaseer is. Ons weet dat suiwer blank nie swart kan produseer nie. Dis 'n feit. Natuurkundige feit. Die natuur sê dit elke dag vir ons, want dit is Elohim se ewige orde. As ons dus moet glo dat Noag deur sy 3 seuns al die rasse van die wêreld geproduseer het, moet daar tog feite daarvoor wees. Anderste is dit maar net nog 'n fabel. Fabels het die neiging om mense, en met reg ook, afvallig te maak van die woord. Kom ons soek verder. Opskrif: Gam was nie een van Noag se vrou se kinders. Kon dit dalk gewees het dat Gam 'n aangenome seun was? Selfs vandag neem ons kinders aan, en hulle neem die naam van die vader aan, en word so groot gemaak as egte seuns in hulle nuwe vaderhuis. Maar nou kom die vraag op, waarom sou Noag 'n swart seun aangeneem het? Hy was juis gekies deur Elohim, weens sy onwrikbare en vaste standpunt teen enige vermenging. En die volgende vraag moet ons ook vra, wat ek nie gevra het destyds nie, is, waar het hierdie swart seun vandaan gekom? Want Noag hulle het op die hoogte gebly. Uiteindelik in Noag se tyd, die latere dae, was hy alleen daar. Almal het gesterf. En hy het alleen as die ras-egte lyn van Adam, die ou stamvaders, het hy alleen daar gebly met sy familie. Al die ander het afgegaan na die laagte toe, na die stede van Hanog en 10 ander bose stede, en het hulle heeltemal afvallig geraak van Vader. Hy was juis gekies deur Elohim, weens sy onwrikbare en vaste standpunt teen enige vermenging. Dit is Noag. Dit was die hoofrede waarom hy gekies was om die ark te bestuur, met pare van elke suiwer en ras-egte spesie wat die ark ingebring is. Want as jy die boek Opregte en die boek van Henog lees, het die hele skepping ontaard geraak deur die mens. Diere het spesies met mekaar vermeng, hoe die mens dit reg gekry het, of daar 'n ander orde gegeld het daai tyd, lees ons nie, maar ons weet dat hulle dit vandag nog doen in hulle laboratoriums. Daar is sataniese laboratoriums in die duisternis ondergronds waar hulle gruwelike vermengde spesies nou mee eksperimente doen. Ek het al gesien, half vark, half bees, het julle dit al gesien? Ek het ander gruwelike goed gesien, varke met menskoppe, en omtrent enige iets. En hierdie ouens het hierdie tegnologie wat hulle nou het, nog altyd gehad, want die tegnologie kom van die gevalle engele af. Veral die 200 wat hoor jy nog van praat, wat neergedaal het na die aarde toe, onderling mekaar vervloek het, of vervloekinge gebring het onder mekaar, dat hulle al hierdie bose goed sal bring. Omdat hulle die Vader, die Skepper, ontsaglik haat. En hulle haat sy uitverkore adamitiese ras wat hy op aarde geplaas het. En daarom is die aanslag nog altyd teen die suiwer ras.
En in ons tyd kan ons dit sien. Oom Paul Creer sê, hulle wil nie ons stemreg hê nie, hulle wil ons land hê. Maar ek gaan verder en ek sê, hulle wil nie ons land hê nie, hulle wil ons gene hê. En hulle wil ons gene vernietig deur of dood of verbastering. Dis hoe jy die suiwer blanke gene vernietig. En dan daarmee saam vernietig jy die godsbesef. Ons sal dit ook sien. Hoe kon die kaptein van die ark, wie se vrag uit en uit bestaan het uit suiwer diere, suiwer DNA, 'n voorstander van verbastering gewees het? Dit maak geen logiese sin nie. In die persoon se verhandeling wat hy in die week teen my gegooi het, sê hy dat ek 'n voorstander van verbastering is. Mense ken my nou al, ek loop nou op pad met die dogter van Sion vir 33 jaar. Ek het nog altyd myself sterk uitgespreek teen verbastering. Op fisiese vlak en veral op geestelike vlak. Want jy kan in die gees verbaster. As jy iewers in 'n plek sit waar 'n leuen verkondig word, soos in 'n kerk, en jy sit jou voet in die waarheid, waar jy Joshua se woorde hoor, maar jy kan nie losraak van beide nie, dan is jy 'n baster. En dis hoofsaaklik wat Deuteronomium 23 vers 2 oor praat. 'n Baster binne in Israel wat geestelik die waarheid en valsheid aanhang. Wat meeste Israeliete nog nie op daai vlak na die vers gekyk het nie. Nou ja, ek sê dit maak nie sin dat die kaptein nou verbastering sou voorstaan nie. As die diere suiwer moes wees, hoeveel te meer nie die mense wat in beheer was nie. Daar was 8 mense in die ark teenwoordig, elke man met sy vrou. Die afleiding is dus dat elke man 'n gade van sy eie soort moes gehad het, net soos by die diere. As Sem die vader van die wit ras was, dan moes hy 'n wit blanke vrou gehad het. En as Gam dan die vader van die swart ras is, en ons weet dat sy seun Kus word Kus genoem vanweë hy swart was, dan moes hy 'n swart ma gehad het. En Gam moes 'n swart vrou gehad het op die skip. Want almal moes ras-egte pare wees, die diere en die mense. Dit is 'n afleiding wat ek maak, omdat hy die diere moes inbring, omdat hy blank suiwer was, sou hy dus nie verbastering toegelaat het, en nie baster vermengings wat nou oral gevind was voor die vloed in hierdie stede en om hierdie stede nie, sou hy nie een van hulle opgevat het nie, en daarom ook nie self verbastering voorgestaan het in sy familie nie. Selfs as A gelyk is aan B, en B is gelyk aan C, dan is A gelyk aan C. Dis 'n afleiding wat ons maak, maar ons mag, want dit is wat 'n ondersoekende gees moet doen. Kom ons stel ondersoek in, en ons sal in die boek van die opregte gaan soek. Hierdie boek word 2 keer in die Bybel vermeld, maar is nie in die Bybel. In Joshua 10 vers 13 en in 2 Samuel 1 vers 18. En ons lees in opregte 5 vers 13. Noag was 'n opregte man. Hy was rassuiwer in sy genelyn. En Jahwe het hom uitverkies om saad van sy saad op die aangesig van die Adama, die Adamietse aarde te verwek. Die woord saad in Grieks, en ons het 'n Griekse oorspronklike Ou Testament tot ons beskikking gehad, en die woord is sperma. So daar's geen twyfel dat ons van mannelike sperms praat nie. Die woord in Hebreëus is tsera. Jahwe het aan Noag gesê, vers 14, neem vir jou 'n vrou en verwek kinders, want ek het jou regverdig voor my in hierdie geslag gesien. Let wel, neem vir jou 1 vrou, 'n vrou is 1 vrou. Jy sal saad verwek en jou kinders saam met jou in die middel van die aarde,
En Noag het gegaan en 'n vrou geneem, en hy het Naama, die dogter van Henog, in hakies 'n suiwer blanke vrou, want Henog was ook 'n Adamiet. En interessant, Noag en Henog was verwant aan mekaar. Ek weet nou nie of hulle kleinseuns of agterkleinseun was van Henog nie, maar die lyne was baie naby, maar dit is nie 'n probleem nie, omdat hulle rassuiwer was. Die gruwelike vermenging het eers later gebeur met die mense in die laagte, toe hulle nou allerhande onwettige en gruwelike gemeenskapsdade gepleeg het. En hierdie beginsel is waar vir ons wat met diere boer ook. As jy 'n suiwer skaap of bees of perd het, 'n suiwer ras, dan kan so 'n reën of 'n bul of 'n ram kan met sy dogters en sy kleindogters meng, sonder dat daar enige nadelige gevolge in jou kudde is. Dit is net van toepassing op suiwer rasse. As jy alreeds 'n baste ras het, wat die mens nou binne ras verband, het hy nou geteel vir vleis, en in ons skaapboerdery is 'n hammel by 'n dorper is 'n baster skaap. 'n meatmaster is 'n baster skaap. Hulle het die oorspronklike Damara skaap gevat en hom gekruis met die dorper wat alreeds 'n kruising was. En vir hulle kan jy nie die ram by die kleinkinders of by die kinders bring nie. Dan het jy 'n baie swak produk. Die ding is gewoonlik misvorm en baie blootgestel aan siektes. En so werk dit ook in die tyd van voor die vloed van Adam tot by Noag ook. Hy sê om die saad te vestig in die middel van die aarde. Naama het weer swanger geword en 'n seun gebaar, en sy het hom Jafet genoem en gesê, Elohim het my uitgebrei op die aarde. Het ek nog nie daai voorste deel gelees nie. Ekskuus, maar ek lees weer die hele vers. Naama het swanger geword by Henog, sy enigste vrou, en 'n seun gebaar, en sy het hom Sem genoem en gesê, Elohim het my 'n oorblyfsel gemaak om saad te vestig. Wat se saad? Blanke saad. Tog mos nou 'n afleiding wat logies is. In die middel van die aarde. En Naama het weer swanger geword en 'n seun gebaar, en sy het hom Jafet genoem en gesê, Elohim het my uitgebrei op die aarde. En daar is geen twyfel dat Jafet 'n blanke was, want sy ouers is Naama en Noag. Noag, ek sit die ander verse by, want daar is nog iets versteek. Noag was 502 jaar oud, nogal 'n ou kerel, toe Naama Sem gebaar het, en die seuns, 2 seuns, let wel, nie 3 nie, want hierdie vers gaan aan, dis 17 en 18, net die 2 seuns, daar word nie weer verhaal of nog 'n kind gebaar is nie, het groot geword, en het in die weg van Jahwe gewandel, en alles wat met Toesalag en Noag hulle vader hulle geleer het, en daarom sou hulle ook as ras-egte blankes in die wel en weer en die orde van vader gewandel het, en sou hulle vir hulle ras-egte blanke vrouens gekies het. Daaroor het ons nie twyfel nie, want dit is wat hierdie vers dan vir ons insinueer. Vers 21, 2 verse later, al die seuns van Adam, van die Adam, wat Jahwe geken het, het in daardie jaar gesterf, voordat Jahwe die ellende oor hulle gebring het, want Jahwe het dit gewil, dat hulle moes sterf, sodat hulle nie die ellende kon sien wat Elohim oor hulle broers en bloedverwante sou bring, soos hy verklaar het dat hy sou doen nie. Die seuns van Jahwe was op die hoogte, hulle was op die berge, en hulle is almal huis toe gevat. So wat bly nou hier oor? Noag en sy 2 seuns, en ons lees in die skrif dat hulle met vrouens ingegaan het. So dit is 6 mense uit hierdie ras uit
Dis al wat ons van lees. Ons sal nou nog aanhang daarby, en dan sal ons kyk waar kan ons vir Gam nou sien. Maar kom ons lees nou. Hier volg nou 'n teenstrydigheid. En dit is jammer, maar dit gebeur wanneer boeke baie oorvertaal word. In die boek van die opregte, 5 vers 32. En jy, Noag, sal vir jou seuns 3 maagde kies uit die dogters van die Adam, en hulle sal vroue wees vir jou seuns. Vers 35, en toe het Noag die 3 dogters van Eliakim, seun van Methuselah. Methuselah was familie van Noag, so hy was 'n blanke, so sy dogters was ook blank. Geneem as vroue vir sy seuns soos Jahwe hom beveel het. En dit is die aanklag wat die persoon gehad het. En dit is, ek hom heeltemal mee eens, dit is nie binne die orde van Vader nie, daarom kon dit nie gebeur het nie. Ons sal nou 'n bietjie meer gesprek voer oor die boek van die opregter, maar hierdie 2 verse druis dadelik in teen die hele orde van Vader en alles wat daarna gebeur het. Hierdie daad is in direkte teenspraak met die ras-of-egtheidsopdrag wat Noag ontvang het ten opsigte van die ark en ten opsigte van sy hele lewe. Nou ja, waar moet ons nou gaan soek? Ons gaan soek in die nuwe openbaring wat Vader in 1845, hierdie was die eerste boek wat hy vir Jacob Lorber aan hom geopenbaar het. En ons lees in die huishouding van Elohim, boek 3, hoofstuk 365, vers 6 tot 7. Nou, bietjie geskiedenis oor die inhoud van die huishouding van Elohim. Dit was altyd aan die volk bekend gewees. Moses het hierdie boek gehad, maar in die vorm van met boek met 'n naam van die oorloë van Jahwe. Maar daardie boeke, tesame met die 2 boeke van die wet, wat die wet het uiteindelik oorspronklik 7 boeke gehad en nie 5 nie. Daai 2 boeke en hierdie ander inligting en in 'n mate die boek van die opregte het uit die volk verdwyn en toe ook uit die volksmond uit. En onthou, dit is nou 3.500 jaar later waar hierdie boeke of heeltemal weggelaat is, of vernietig was, of iewers in die Romeinse kerk se katakombes bewaar gehou word, sodat die inligting wat daar is nie bekend word. Selfs die boek van Henog het die kerk alles probeer om hom uit te haal. Hulle het hom aanvanklik in die oorspronklike Bybel ingesit, 323 na Messias. Maar in 500 na Messias, 200 jaar later, het hom uitgehaal. Want daar was inligting in daai boek wat gevaarlik was vir die mens om te weet, want hulle sou te veel ondersoek ingestel het. En nou, aan die eindtyd kom dit baie meer, word dit vir ons meer duidelik, hoekom die Rooms-Katolieke daai inligting oor die gevalle engele en Henog se bewegings in die binnekant van die aarde en alles weggevat moes word. Want hulle is daarmee besig. Hulle is besig met die gevalle engele. Hulle is direk besig om offers, kinders, bloed, al die dinge vir hierdie gevalle gespuis wat onder die aarde woon, te bring, saam met hulle te heel. Nie net die Rooms-Katolieke kerk nie, maar ook die groot en magtige nasies. En dit is ook waar hulle tegnologie kry van al hulle magtige wapens vandag. Dis waar hulle al hulle tegnologie uitkrap van kunsmatige intelligensie. AI, dit kom van hierdie bron af. Want moenie 'n fout maak nie, die gevalle engele was ontsettend intellektueel. Maar alles na die negatiewe toe. Ek sê nou vir julle, die vordering wat in China gemaak word met rekenaarkunde, kan nie plaasvind nie, omdat hulle 'n basternasie is wat hoofsaaklik net
goed kan verbeter. Hulle kry hulle kennis en hulle ontwerpe uit 'n bron uit, wat ons nie weet nie, want dit is vir ons verborge. Daarom noem Vader Babylon die groot hoer in die verborgenheid, die geheimenisse. En dit vind in die Weste ook so plaas. Baie van hierdie uitvindings het 'n baie bose oorsprong. Ons lees dan in daai vers, boek 365 hoofstuk, vers 6. Maar die bode, gaan met nou, na die vloed is hy nou ongelukkig oor hierdie vervloeking wat hy gekry het van sy pa, of van Noag af. Die Heer van Salem, dit is Vader, is nie soos 'n mens dat hy iemand dadelik vervloek nie. Dis nou vir die engel aan Gam sê. Slegs vanweë die goddelike orde, maar nie vanweë die vloek nie, kom die kinders van God nie uit jou Gam voort nie. Die goddelike orde. Want ook al sou jy nie deur Noag in jou seun Kanaan vervloek gewees het nie, dan sou die kinders van God tog nie deur jou in die wêreld getree het nie, omdat jy nie die eersgeborene is nie. Sem is egter die eersgeborene en Jafet die laasgeborene voor die vloed. Daarom bly die heerlikheid by Sem en Jafet as die jongste gee die dogters. Jafet sou in die tente van Sem vertoef en Jafet se kinders en Sem se seuns sou by Jafet dogters gaan kies. Hier lees ons niks van Sem nie. Sy eersgeborene en 'n laasgeborene. En al die mense voor die vloed, het ons nou gelees, is weggevat deur Vader, deur sy genade. So dit gee ons net 'n bevestiging dat Gam nie hier inpas nie. Vers 19 van hoofstuk 365. Daar sou weliswaar nog baie van Noag tot aan Abraham genoem kan word. Dis die afsluiting van die boek Huishouding 3. Maar aangesien Moses reeds uitvoerig daaroor verslag gegee het, en daaruit elkeen wie in die wetenskap van die ooreenstemmings geoefen is, al die kleinighede kan vind, word die alreeds baie uitgebreide werk, die huishouding, daarmee afgesluit. Geseënd is elkeen wat die wet van die liefde, wat deur hierdie werk straal, as basis van sy lewe sal maak, want daarin sal hy dan ook die ware ewige lewe vind. So ons het 'n opdrag om hierdie boek as aaneensluitend met die Bybel te gebruik en die ander boeke wat verlore gegaan het. Die skrywer van die boek van Opregte, waar ons nou 'n klompie aanhalings gemaak het en ook nou 'n teenstrydigheid raak gelees het, weet ons nie eintlik wie was die skrywer nie. My vermoede, en ek wil nou nie eintlik vermoede sê nie, want die man sê ek lei die mense verkeerd, is dat dit nog steeds Moses was wat het geskryf het. Ek weet nie. Maar die 5 wetboeke is deur Moses geskryf. Oorspronklik was daar 7. En daarom kan 'n mens, omdat die wetboeke altyd in die oog was, altyd deur die volk se skrywers oorgeskryf is, en in die tye van Joshua nog steeds in die tempel gebruik was. Ek weet nie van die boek van Opregte nie, maar hy het behoue gebly. Maar sy oorspronklike geskrif in die oorspronklike taal van daai tyd het ons nie in die hande kon kry toe ons met die boek van herinnering besig geraak het nie. In 1998 is ek en 3 manne geroep om die boek van herinnering te skryf. Ons het 'n bonatuurlike opdrag van Vader self gekry en hy het gesê, ek sal vir julle sê wat kom in en wat kom uit. Ons het nie 'n opdrag gekry om die heidense keiser Konstantyn se knoeiwerk te verbeter nie.
Ons is gesê van begin af, sal hy vir ons sê watter boeke kom in en watter kom uit. En so het ons dan oorspronklike Hebreëse afskrifte kon kry van die Ou Testament, ook selfs van die Nuwe Testament, maar ons het ook die Griekse afskrif gekry van die Ou Testament. En min mense weet dit, dat die jongste, mees gesaghebbende Hebreëse afskrif van die Ou Testament gebruik almal in hulle vertalings, die kerke ook, al die ander Bybels, word genoem die Biblica Hebraica, die Stuttgardense weergawe, wat 400 jaar na Christus tot stand gekom het. So hy is nie so 'n ou boek nie, hy is 1600 jaar oud. Terwyl die Griekse Septuagint van die Ou Testament, wat baie goed oorgeskryf was, is 600 jaar voor Christus. So die mees gesaghebbendste geskrif van die Ou Testament is die Griekse Septuagint. En ons het ook baie daar gaan nalees oor die begrip van woorde en die betekenis van woorde. En ek kan een onthou, is die boom van kennis van goed en kwaad, het baie duideliker in die Grieks uitgekom as die kennis van die boom van suiwer en besoedeling, wat ons nou baie meer sin maak. Goed en kwaad sê nie vir jou wat is suiwer en besoedeling nie. Maar hoe dit ook al sê, ons kon wel selfs van die boek van Henog, wat nie meer in die Bybel was nie, was ons so geseën dat hy ons gelei het na oorspronklike Hebreëse afskrif. Hy is nog in die drukkery in my kantoor, in Erna se kantoor. Daarom kon ons die boek van Henog redelik goed verifieer. Maar ek moet dit nou vandag tot my skande, of miskien moes dit so wees, sê dat ons nêrens 'n oorspronklike Hebreëus of Griekse geskrif kon kry van die boek van opregte nie. In Engels het die boek bekend gestaan as the Book of Yashar. Yashar in Hebreëus is opreg. En dis al bron wat ons gehad het, maar ons het 'n opdrag gehad, ons moet hom insluit vir sy geskiedkundige waarde. En daarom kan ek baie maklik sien dat mense wat oorskrywings gedoen het, het in sy kop gehad 3 seuns van Noag en geskryf het in Opregte 5 vers 32, waar daar 3 gestaan het, was daar dalk in die oorspronklike 2. En hy het dan sê, maar hoe is dit moontlik? Noag het 3 seuns, so sit hy 3 in. En dieselfde met 3 dogters uit Eliakim en nie 2 nie. Ek sê weer eens, nou dis nie feite nie, dis moontlikhede. Maar ons moet daarby in ag neem dat ons wel 'n swakker gesaghebbendheid het aan hierdie boek as aan die res van die boeke wat ons bekend is aan ons en selfs aan die boek van Henog. Daar in hierdie selfde boek van die Opregte kom die volgende voor. En dit is dat Noag 5 jaar gebou het aan die ark. Dit staan in die boek van Opregte. En daar staan ook in die boek van Opregte dat daar 7 pare onrein diere in die ark ingelei moes word. Nou ons weet dis verkeerd. Dit is 7 pare rein diere. So dit is 'n fout wat uitgekom het wat ons nou maklik kan verifieer. Sover ek weet, korrigeer my, was Noag amper 120 jaar besig met die bou van die ark. Ek dink so, ek kon dit nou nie in Genesis kry gister nie, maar hy was baie lank besig met die ark, nie 5 jaar. So hier is 2 duidelike teenstrydighede. Daarom lei ek daardeur af. As A is gelyk aan B, dan is B gelyk aan C en A is dan gelyk aan C. Dan kon dit ook gewees het dat hierdie 2 verse, dat hy 3 maagde, 3 dogters van Eliakim vir sy seuns gegee het, ook moontlik verkeerd kan wys.
kan wees. Vanoggend se opskrif is gewees, wie was Gam die seun van Noag? Hierdie eerste lesing het ek gewy aan wie was hy nie. En ek kon nie alles in een lesing indruk nie, want ek moet dit vir jou duidelik gee. Wie was hy nie? Hy was nie saad van Noag en Naama se saad nie. Dit is wat ons hier aflei. Laat ons nie vooruitspring nie, ons sal in die volgende lesing meer insig kry oor waar hy moontlik vandaan kon kom. Maar dit is nou bewys volgens my deur die gesaghebende boek, die Bybel, Genesis, wel in boek van opregte, maar vir ons bevestig in die nuwe Openbaring, dat hy nie uitverkore saadlyn van Noag en Naama was nie. En dat hy nie gereken kan word tot die kinders van God nie. Hy sê, dan sou die kinders van God tog nie deur jou in die wêreld getree nie. Jy sou, al was jy nie vervloek nie, al het jy nou nie vir Noag in sy naaktheid gesien nie, sou jy nog steeds nie die kinders van God voortgebring het. En in die volgende lesing sal ons dan kyk na die verspreiding van die volke, want dit is baie belangrik, en die geaardheid, ras, gewoontes en gebruike van hierdie volke, en ons sal kyk na 'n moontlikheid waar Gam vandaan kon gekom het. En dan kan ons maar daaruit, kan elkeen vir hom neem wat hy wil. Ek gaan nie een van julle dwing om hierdie goed te glo wat ek nou gesê het nie. Daarom het ek so erg uit die skrif uit aangehaal, sodat jy dan met die skrif 'n probleem het en nie met my nie. Ek het afleidings gemaak en het gesê, is gebaseer op feite, op waarheid. En maak met dit wat jy wil. Ek het 'n baas gehad, altyd toe ek nog 'n raadgewende ingenieur was, so 'n jong mannetjie nog, kom ek met 'n boek by hom aan wat die ouens geskryf het. Toevallig was dit die ontwikkelingsbank van daai tyd, so 'n pragtige, vol kleur buiteblad eksemplaar en met pragtige kleur illustrasies en foto's in van 'n projek daarbo in die noorde van Noord-Transvaal in Wenda, waar hulle toe ontwikkelings gedoen het. En ek kom by my baas, ek sê, kyk hierdie mooi boek. Ek vat die boek, en hy blaai hom oop, en ons het altyd die gewoonte gehad, met tegniese boeke op jou eerste bladsy, sit jy jou aannames. Want op jou aannames baseer jy jou ontwerp en jou beplanning. En hy kyk so deur, hy sê, al hierdie ou se aannames verkeerd. Hy sê, ek gooi die boek daar neer, hy sê, so hierdie boek beteken niks, alles sê so mooi. En daarom is aannames verskriklik belangrik, want alles wat jy op die aannames bou, kan of waar wees, of dit kan al hoe verder en verder weggaan, en dan beland jy op 'n syspoor. Laat ons dit altyd onthou. Baie dankie dat julle met my uitgehou het. Ons sal dan nou nie die Gilgal wiel bestap nie, dit reën nou redelik hard. Ons sal sommer hier kring maak in die saal. Is dit reg so?